Goeiemôre vriende. Ons wêreld was nog nooit so verbind soos wat dit nou is nie. En dit raak elke dag meer en meer verbind. Sosiale wetenskaplikes het in die vroeë 60's begin praat van 'n global village. Dit beteken die wêreld is besig om te krimp as gevolg van tegnologie en ons lewe nie meer in hierdie groot heelal nie. Ons lewe allemaal eindelijk saam in 'n klein dorpie, want ons is verbind met mekaar. Een vriend van my vertel my hierdie week dat sy seun speel elke week PlayStation saam met kinders in Indië, China en Skandinawiese lande. Op daai ouderdom kon ek nie eers daai lande op die wêreldkaart vind nie. As ek vir my ma gesê het ek wil met 'n Chinese seentjie gaan speel, het sy my dominee toegevat vir gebed. Maar al is ons wêreld besig om te krimp, is die ironie dat daar lande is, nasies, wat eensaamheid verklaar het as 'n epidemie. Wat is 'n epidemie? Dit is 'n versamelnaam van 'n siekte wat in baie mense voorkom en vinnig versprei. Eensaamheid. Die sekretaris van gesondheid in Amerika het verlede jaar gesê, we all suffer from a common pathology, 'n algemene patologie, loneliness, eensaamheid. 40% van alle Amerikaners verkeer in eensaamheid. Brittanje het 'n kommissie van ondersoek geloods, om te kyk wat die probleem is in Brittanje van eensaamheid. Na aanbevelings van die kommissie, het die Britse premier in januari hierdie jaar 'n minister aangestel van eensaamheid. Jy sien, die rede hoekom almal nou aandag gee aan eensaamheid is want dit kos geld. Eensaamheid maak jou fisies siek. As jy in eensaamheid verkeer, het dit dieselfde impak op jou gesondheid as wat jy 15 sigarette per dag rook. Maatskappye word ook wakker en besef maar eensaamheid het 'n impak op ons mense, dit kos ons geld. Jy kan gaan lees in die laaste jaar, besigheidsjoernaal na besigheidsjoernaal, praat oor hierdie epidemie van eensaamheid. Mense is minder effektief, maak swakker besluite as in die verlede. Patrick Lencioni is die wêreld se voorste besigheidskonsultant. En hy het 'n boek al 'n dekade teruggeskryf, The Three Signs of a Miserable Job. En die eerste teken van 'n miserable job is anonymity. Anonimiteit, niemand weet van jou nie. Jy gaan elke dag werk toe, jy doen jou werk, jy kry jou salaris aan die einde van die maand, maar die realiteit is, niemand weet van jou nie. Wie is die mees eensaamste mense. Dis interessant, navorsing sê, mense voor 30, jonger as 30 jaar oud, en mense ouer as 55, is baie meer eensaam, as mense tussen 30 en 55. Enkellopendes, geskeide mense, mense sonder kinders, agnostiese mense, ateïstiese mense, baie meer eensaam, as mense van geloof. Homoseksuele mense baie meer eensaam as heteroseksuele mense. Hoe hoër jy gekwalifiseerd is akademies, hoe meer eensaam is jy as mense wat minder gekwalifiseerd is akademies. As jy die bestuursvlakke begin klim in jou maatskappy, dan is jy baie meer eensaam as die mense in die laer bestuursvlakke. Sien, daar is geen twyfel nie. Eensaamheid het 'n massiewe impak op ons fisiese, emosionele en psigiese gesondheid. Ons verkeer in eensaamheid, sê sielkundiges, want ons bou mure. En een van die mees prominente mure die laaste 12 tot 15 jaar is die muur van tegnologie. Nou, tegnologie is nie noodwendig 'n slegte ding nie. As tegnologie my dien, is dit 'n baie goeie ding. Maar as ek tegnologie begin dien, dan het ek probleme.
MIT het 'n studie gedoen en hulle het bevind dat daar 3 leebeloftes is wat tegnologie maak en nooit nakom nie. Die eerste een is tegnologie stel jou in staat om aandag te gee aan dit wat jy wil wanneer jy wil. Maar navorsing bewys die teenoorgestelde is waar. Tegnologie begin vir jou dikteer waarin jy aandag moet gee. Tegnologie beloof dat jy 'n stem sal hê, dat almal jou kan hoor, jou opinie. Die realiteit is daar so baie opinies daar buite dat nie veel mense omgee oor jou opinie nie. Die laaste belofte van tegnologie is dat jy nooit eensaam sal wees nie. Maar tog is hierdie epidemie van eensaamheid besig om te groei. Drasties. Hoekom is ons so aangetrokke tot hierdie beloftes van tegnologie? Ons is so aangetrokke tot hierdie beloftes, want ons is allemaal geskape vir koneksie. Dis ons grootste begeerte, is om in verhouding te staan met ander mense. John Gottman, die wereldse voorste navorser in verhoudings en intimiteit, sê die volgende, hy sê, we were born to bond. Jy is gebore om bande te smee met ander mense. Hy sê, elke dag loop ons rond, and we are bidding for connection. Jy bied vir koneksie. Jy is elke dag besig om aanbiedinge te maak, sodat jy koneksie kan maak met mense. Dit is interessant, sy navorsing in huwelike bewys dat mans wat op pad is om hulle vrouens te verlaat en te skei, ignoreer hulle vrouens se aanbiedinge vir koneksie 82% van die keer. Vrouens wat op pad is om te skei, ignoreer hulle mans 50% van die keer. In 'n gesonde huwelik ignoreer ons mekaar net so 15% van die keer. Ons is gemaak vir koneksie. So paar weke terug is ek en my vrou op vakansie saam met ons dogtertjie Grace. En ek en Adele sit die oggend in die woonvertrek van hierdie woonstel wat ons huur. Nou Grace staan gewoonlik 6:00 op elke oggend, maar sy is flou gespeel elke dag op die strand, so sy slaap 'n bietjie laat op vakansie. So ons sit in die woonvertrek en ons gesels 'n bietjie. Bietjie later die oggend hoor ons net 'n stemmetjie uit die kamer uit wat sê, "Guys, where are you?" En natuurlik gaan ons vinnig na die kamer toe om vir haar te wys ons is hier. Sy kyk ons so half geskok, sy sê, "Mama, papa, Gracie sê, guys, where are you?" En toe kom julle. Elke dag, ons kinders, ons huweliksmaats, ons werkskollegas, ons vriende, ons familie, besig om uit te reik. Hulle maak 'n aanbod vir koneksie. Ons oë moet oop gaan vir dit. Ons moet besef hoe belangrik dit is om koneksie te maak. Nou ek glo dat 'n groot rede hoekom ons 'n behoefte het aan koneksie is, want ons weet, ons kan nie die volle mens in onsself verwesenlik. Tensy ons in verhouding staan met ander nie, want is ander mense wat partykeer die beste in ons uitbring. Spreuke 27 vers 17 sê, "Yster slyp yster en so slyp vriende mekaar." Kyk na die woorde van C.S. Lewis in sy boekie The Four Loves. Hy sê, "In each of my friends, there is something that only some other friend can fully bring out. By myself, I am not large enough to call the whole man into activity." Wil jy jou volle mens wees, verwesenlik? Wil jy jou volle potensiaal bereik? Dan moet jy in verhouding staan met ander. Wil jy hierdie muur van tegnologie oorkom? Wil jy uit hierdie kamer uitbreek van eensaamheid? Dan het jy verhouding nodig. Jy het vriendskap nodig. Vandag wil ek graag hê ons moet kyk na watter antieke wysheid vind ons in die boek van Spreuke.
as ons praat oor vriendskap, wat ons kan help om meer volhoubare verhoudings te bou. In die eerste plek, opregtheid. Kyk na hierdie teksgedeelte in Spreuke 22 vers 11. Wie graag opreg wil wees en mooi praat met ander, het selfs die koning as vriend. Hoekom wil 'n koning opregte mense om hom hê? Want dis opregte mense wat jou die waarheid vertel. Dis opregte mense wat eerlik is met jou. Spreuke 27 vers 9 sê, die eerlike raad van 'n vriend is soos parfum. Ons allemaal wil opregte, eerlike mense om ons hê. Dit help ons om te groei. Maar op die plek van opregtheid uit te kom, moet ons kwetsbaar wees. Ons moet bereid wees om die waarheid te praat, om onsself partykeer 'n bietjie bloot te stel. Brené Brown, wat ook 'n sosiale wetenskaplike is, sê dat in haar navorsing rondom verhoudings het sy agtergekom dat daar party mense is wat probeer inpas. They try and fit in. En sy sê, hulle sal enige iets doen. Hulle sal verander op enige manier, net so dat hulle aanvaar word waar hulle is. En sy sê, die probleem van hierdie mense is, hulle kom op 'n punt waar hulle self nie meer weet wie hulle is nie, en die mense om hulle weet ook nie wie hulle is nie. En hierdie mense se verhoudings is gewoonlik nie volhoubaar nie. En dan sê Brené Brown, daar's mense wat wil behoort, hulle wil belang. En hulle is kwesbaar, die Engelse woord, vulnerable. Hulle is eerlik en opreg oor wie hulle is. En hulle bie elke dag vir koneksie. En hulle is geduldig om te wag vir mense wat hulle sal aanvaar vir wie hulle is. Sy sê, hierdie is die type mense wat volhoubare verhoudings kan bou oor lang periodes van tyd. Tweede stuk wysheid is liefde. Kyk na hierdie teksgedeelte in Spreuke 17 vers 9. Wie 'n oortreding bedek, soek liefde. Maar hy wat 'n saak weer ophaal, skei vriende van mekaar. Promoveer jou lewe liefde. Is jy bereid om oortredinge te bedek? Is jy bereid om eerder te luister, te probeer verstaan, te vergewe, te versoen? Of is jy besig om te oordeel? Is jy besig met 'n magspel in jou verhouding om die hele tyd vir die ander een te wys hoe swak hulle is, hoe verkeerd hulle is, hulle te herinner? Dis waar baie begin skei. Dit is interessant, Jesus sê baie duidelik in Matteus 7 vir sy volgelinge, moenie oordeel nie. En tog, as jy kyk na navorsingsstuk op navorsingsstuk van die persepsies van Christendom, dan kry jy altyd in die top 5, Christene is veroordelend. Verbeel jouself jy reis. Jy gaan na die lughawe toe en jy stap na die hek toe van jou vlug. En daar's net een sitplek oop. En jy gaan sit op daardie sitplek. En langs jou sit 'n man. En hy is getatoeëer van kop tot toon. Hy het 'n ring in elke liggaamsdeel denkbaar. Hy is nie goed versorg nie, hy ruik nie baie wel nie. Hy sit daar met sy slimfoon en hy kyk in die publiek goed op sy slimfoon wat hy eintlik in sy privaatheid na moet kyk. En hy het vir hom 'n bottel drank by Duty Free gekoop, oopgemaak en hy sit daar en hy drink dit. En jy stel jouself aan hom voor en sê, "Hi, my naam is Herman en ek is 'n Christen." Wat dink jy gaan deur daardie man se kop? Wat dink hy? Wat as hy die volgende dink? Dankie tog, jy's 'n Christen.
My lewe is 'n gemors. Finansieel, fisies, emosioneel, psigies, geestelik. Ek is juist nou besig om te vlug van my volgende stel probleme. Maar dankie tog, jy's 'n Christen, want jy gaan na my luister en my nie veroordeel nie. As Jesus sê, moenie oordeel nie, dan nooi hy ons uit. Word 'n gemeenskap. 'N radikale, inklusiewe, nie veroordelende, genadeofferende, sielsgeneesende, vreesverdrywende, soekeraannemende gemeenskap van irrasionele aanvaarding. Kan jy met liefde ander se oortredinge bedek? Paulus skryf, die liefde bedek alles. Die derde stuk wysheid wat ons ontvang in Spreuke is toewyding. Kyk na hierdie teksgedeelte in Spreuke 17 vers 17. Die vriend het altyd lief en die broer word gebore met die oog op die nood. Party vertaling sê 'n broer word gebore uit tye van teëspoed. In times of adversity. Dis harde werk om verhoudings, vriendskappe en huwelike te maak werk. En dit vat toewyding. E.C. McKenzie sê die volgende: Some people make enemies instead of friends because it is less trouble. Ons almal weet, ons vriendskappe, ons verhoudings, ons huwelike gaan deur seisoene van blydskap en hartseer, vreugde en pyn. Dis harde werk om toegewy te bly. As dit nie meer vir my werk nie, as dit nie meer vir my goed is nie. Maar die vraag is, wat is intimiteit? Hierdie week het ek 'n wonderlike definisie gelees. Intimiteit is gedeelde ervaring. Die goeie en die slegte. En is interessant, sielkundige sê vir ons, dat as ons vreugde en blydskap deel met ander, dan word het meer. Maar as ons pyn en hartseer deel in ons verhoudings met ander, dan word het minder. Ons het intimiteit nodig om ons vreugde te vermeerder en ons pyn en hartseer te verminder. Maar ons almal weet dat toewyding is 'n skaars kommoditeit in ons samelewing. Sielkundiges diagnoseer mense nou met commitmentfobia. 'N fobie vir toewyding. Maar die enigste manier om jou verhoudings volhoubaar te hou, is deur toewyding. Die vierde stuk wysheid, risiko. Kyk na hierdie teksgedeelte, Spreuke 27 vers 6. Die wonde veroorsaak deur iemand wat lief is vir jou, is baie beter as die baie soene wat jou vyande jou wil gee. Verhoudings en vriendskap is 'n risiko. Jy weet nie altyd wie jou vriend en wie jou vyand nie. Partykeer maak jou vriende jou seer, want hulle vertel jou die waarheid en jy word kwaad vir hulle. Maar dis vir jou vyande, want jou kunsmatig prys en jou goed laat voel. Alhoewel jy op pad is na die verderf toe, soene vir jou. Dis 'n risiko wat ek en jy neem. Elke keer as ons 'n aanbod maak vir koneksie, dis 'n risiko. En die grootste muur wat ons keer hierso, is die muur van pyn, van verwerping. Ons almal sukkel daarmee. Hierdie week, toe lees ek 'n kort gediggie, en die gediggie gaan so: I went out to find friends and I could find friends nowhere. And then I went out to be a friend and I found friends everywhere. Toe ek daai gediggie lees, toe dink ek aan Jesus. Jesus is die groot verwerpingsterapeut. Hy is die een wat 'n vriend kom wees
vir my en jou. Hy is die een wat hierdie antieke wysheid volg om seker te maak sodat ons 'n ewige vriendskap met hom kan hê. Kyk na hierdie woorde van een van die vroeë kerkvaders, Origen van Alexandria. Hy sê, "Of all the marvelous and splendid things about him, there is one that utterly transcends the limits of human knowledge. How the mighty power of the divine majesty could have entered into a woman's womb and been born as a little child and uttered noises like those crying children. In Jesus, God became fleshy and messy and needy. God could be touched. God could be hugged. In Jesus, God said, closer is better. Nader is beter. Ons sien hoe Jesus nader aan ons kom met opregtheid. In Johannes 15 vers 15 sê hy, ek noem julle nou my vriende. Alles wat die Vader aan my geopenbaar het, my gewys het, julle weet dit, ek deel dit met julle. Jesus is geweldig kwesbaar in daardie oomblik. Ons sien hoe Jesus uitreik in liefde. Johannes 12 vers 47 sê Jesus, ek het nie gekom om te oordeel nie. Maar ek het gekom om te red. Ek het gekom om oortredinge te bedek. Ek het gekom om te vergewe, te versoen, om verhoudings te herstel. Ons sien Jesus se toewyding as hy vir ons sê in Matteus 20 vers 28, ek het nie gekom dat julle my moet dien nie. Maar ek het gekom om julle te dien. Dit is Jesus se toewyding in 'n verhouding. Ek is hier om te gee eerder as om te ontvang. En dan sien ons reg deur die evangelies hoe Jesus risiko's neem. Ek bedoel hy reik uit na Samaritane, tollenaars, sekswerkers. Hy praat met kinders, met vrouens, met soldate, met vissermanne, tot die fariseërs wat hom in die aand kom sien, wat nie deur die dag gesien wil word saam met Jesus nie. Hy neem 'n risiko en so baie van hulle verwerp hom. Maar Jesus vergewe. Jesus aanvaar ons. Jesus wys vir ons wat dit is om 'n verwerpingsterapeut te wees. Jesus is ons ware vriend. Die goeie nuus is dat as Jesus ons vriend word, dan gee dit vir ons 'n fondasie van innerlike sekuriteit sodat ek vriendskappe en verhoudings kan begin bou waar ek nie die heeltyd wil ontvang nie maar waar ek ook kan gee. As 'n wonderlike kunswerk wat vandag hang in die Louvre Museum in Parys. Die kunswerk se naam is Jesus and Friend. En dit dateer uit die 5de eeu uit Egipte. En dis net 'n wonderlike illustrasie van Jesus wat langs ons kom wandel en sy hand op ons skouer sit. En hierdie kunswerk sê vir ons, Jesus het opgestaan. Hy lewe vandag saam met ons. Jy sal nooit weer alleen wees nie. Al die tawwe goed wat oor jou pad kom, hy sal daar wees vir jou. Want Jesus is my en jou vriend. Vir ons as 'n gemeente is dit verskriklik belangrik om mense uit te nooi om 'n vriendskap te vorm met Jesus. Ons glo dit is die fondasie van alle vriendskap in jou lewe. Maar ons besef ook, daar is baie mense in ons gemeenskap wat verkeer in eensaamheid. En daarom fokus ons elke jaar, tussen Mei en Augustus,
op wat ons noem ons nader beweging. Want Jesus het gesê, nader is beter. En ons het 'n klomp geleenthede op verskillende vlakke, op makrovlak, sulke groot byeenkomste soos 'n diens, op mesovlak waar jy groepservaringe kan hê, maar ook op mikrovlak, 1-tot-1. Ons het al hierdie geleenthede die volgende 4 maande dat jy koneksie kan maak. Dat jy vriendskappe kan bou sodat jy tot jou volle verwesenliking kan kom. En ons is opgewonde hierdie jaar oor ons Pinkstertydperk. Ons begin die 10de Mei tot die 20ste Mei, Hemelvaart tot en met Pinkstersondag. En ons gaan saam as 'n gemeenskap probeer verstaan wie is die Heilige Gees en hoe kan ons die Heilige Gees meer beleef in ons lewens. Ek wil jou uitnooi. Neem die risiko en reik uit. Miskien verkeer jy in eenzaamheid. Ek wil vanoggend vir jou sê, Jesus smag na 'n vriendskap met jou en as mense in hierdie gemeenskap wat 'n vriendskap met jou wil bou. Maar miskien is jy vanoggend op 'n plek en jy voel die Here roep jou om uit te reik na ander mense in eenzaamheid. Partykeer ervaar ons Jesus se vriendskap deur ander mense wat na ons toe kom. Ek wil jou uitdooi na afloop van die diens. Buite in ons teater, in die voorportaal, is daar 'n groot afdruk van hierdie kunswerk aan die linkerkant van die teater. En onder dit is daar 'n e-desk met so 'n pamflet. Met al die geleenthede vir jou om betrokke te raak, om koneksie te maak in ons gemeenskap oor die volgende 4 maande. Ons droom is dat elkeen van ons sal staan in 'n vriendskap saam met Jesus, waar ons sy hand op ons skouer sal ervaar. Maar ons droom ook om 'n gemeenskap te wees, waar niemand van ons in eensaamheid verkeer nie. Kom ons bid saam. Here Jesus Christus, dankie dat U ons vriend is. Dankie dat U uitgereik het na ons toe, Here, dat U mens geword het. Dankie dat ons U vriend kan noem en dat U ons vriende noem. Here, ek wil bid dat U ons sal help om risiko te neem in verhoudings. Om uit te reik in opregtheid en met liefde. En waar ons in verhouding staan, Here, help ons om toegewy te wees aan mekaar in die goeie en in die slegte. Here, ons vra dat ons 'n gemeenskap sal wees wat bekend staan vir ons omgee en vir ons vriendskap met mekaar. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. As jy graag wil hê iemand moet vanoggend saam met jou bid, is jy welkom om na afloop van die diens deur te beweeg na die Klipkerk en daar sal mense wees wat saam met jou bid. Ons gaan ook nou heerlik saam kuier buite op die piazza en ons wil jou uitnooi vir 'n koppie koffie en iets om te eet. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God die Vader, die vriendskap van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van julle. Amen.